7 Julie. God gee ons moed om die Sabbat te hou. Toe antwoord Moses die volk: Wees nie bevrees nie, want God het gekom om julle te beproef en dat sy vrees voor julle oë mag wees, sodat julle nie sondig nie. Eksodus 20 vers 20. Dit vereis geestelike moed om 'n stand in te neem om die gebooie van die Here te gehoorsaam. 'n Teestander van die waarheid het eenmaal gesê dat dit net swaksinniges is wat hulle van die kerke afskei om die sewende dag as die Sabbat te vier. Maar 'n predikant wat die waarheid aangeneem het, antwoord toe: As u dink dat dit net swaksinniges is, probeer dit self. Dit vereis geestelike moed, standvastigheid, vasberaadheid, deursettingsvermoë en veel gebed om aan die ongewilde kant te staan. Onder die breë skild van die Almagtige voel ons nie dat ons in die minderheid is nie. God is 'n meerderheid. Ons moet in ag neem dat Christus ons as 'n lig te midde van morele duisternis in die wêreld geplaas het. Ons moet die karakter van God nie verkeerd voorstel nie. Ons moet nie knieserig wees nie, nie net sê wat ons dink nie, ander nie beskuldig en kritiseer en bestraf nie. Maar ons moet die Heilige Gees toelaat om ons karakter na die beeld van Christus te vorm. Laat ons nou kyk wat Jesus vir ons sal doen as ons hom toelaat. In sy gebed vir sy disippels het hy gesê: Maar nou kom ek na u toe, en ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Is dit moontlik om blydskap te hê as ons Christus gehoorsaam? Dit is die enigste egte blydskap wat die siel kan hê. Sal die Heiland u ooit alleen laat sukkel? Nee, nooit. Die wêreld gaan armoede ken en daar gaan 'n tyd van benoudheid wees soos daar nog nooit gewees het vandat 'n volk bestaan het nie. Daar sal oorloë en gerugte van oorloë wees en die aangesigte van mense sal in bleekheid verander. U sal miskien angs moet ly. U sal soms miskien moet honger ly. Maar God sal u nie in u lyding verlaat nie. Hy sal u geloof op die proef stel. Ons is hier om Christus aan die wêreld te openbaar, om hom en sy krag aan die mensdom te toon.